Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 463 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Koran. Yes, ek het net amper my plek hier verloor. Ons is besig met Astaghfirullah. Ons is besig met die Heilige Koran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. En ons is nou besig met hoofstuk nommer 463. Nee, dit is episode 463, hoofstuk nommer 44, die Misnual. Surah 44, Surah Durhan, of dit is Dukhan, dit is die mis, né? Afdeling 2, goed en kwaad as beloning. En inderdaad het ons die kinders van Israel gered van 'n vernederende straf. 'n Vernederende straf van Farao. Voorwaar, hy was arrogant, sondig. En ons het hulle doelbewus bo ander volke uitverkies. En ons het hulle tekens gegee waarin daar 'n duidelike beproewing was. Hierdie ongelowiges sê, daar is slegs ons eerste dood en ons sal nie opgewek word nie. Bring dan ons voorvaders terug indien julle opreg is. Is hulle beter as die volk van Tuba en diegene wat voor hulle was? Ons het hulle vernietig omdat hulle misdadig was. En ons het nie die hemele en die aarde en wat daar tussen is vir ydele pret gemaak nie. En ons het hulle nie anders geskape nie as deur waarheid, maar die meeste van hulle weet dit nie. Voorwaar, die dag van beslissing is vir hulle almal vasgestel. Die dag wanneer een vriend 'n ander niks sal baat nie, nog sal hulle gehelp word, behalwe diegene teenoor wie Allah genadig sal wees. Voorwaar, hy is die Allermagtige, die Genadige. Join me in the next episode, afdeling number 3. Lekker bly, alhamdulillah rabbil alamin.